Ons lees die oordenking vir 11 November uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Kyk sonkant toe. Ons teksvers Maleagi 4 vers 2 sê: Maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Ek ontvang 'n brief van 'n jong vrou uit Servië. Sy skryf oor haar ouma wat graag gesê het, draai jou gesig na die son, dan sal jou skaduwees agter jou wees. Daarmee het sy natuurlik bedoel dat 'n mens moet probeer om die ligter kant van situasies raak te sien. My ouma was 'n merkwaardige vrou. Een van 14 kinders wat haar grootword dorpie in Kroasië agtergelaat het om 'n verpleegster in Belgrado, Servië te word. Haar eerste kind is gebore met die uitbreek van die Tweede Wêreldoorlog. Tydens 'n Duitse lugaanval is hulle gesinshuis vernietig en my oupa is na die Mauthausen konsentrasiekamp gestuur weens sy anti-nazi oortuigings. Hy het die strafkamp oorleef en my ouma het na die oorlog voortgegaan met haar verpleging, dikwels buite die hospitaalsale waar sy hulp en hoop aan haweloses gebring het. Dwars deur alles het sy lewensbly en optimisties gebly en haar lese so dikwels as wat dit nodig was gebruik. Haar lewensuitkyk lewe voort deur haar 3 dogters, hulle kinders en haar kleinkinders. Dwars deur die COVID-19 pandemie herinner ons mekaar gereeld aan my ouma se woorde. Draai jou gesig na die son, dan sal jou skaduwees agter jou wees. Om sonkant toe te kyk is vir my 'n kragtige beeld om te toon hoe 'n mens die warmte en krag van die son kan verwelkom, in plaas daarvan om in die koue, treurige skadu's voort te ploeter. God is ons son van geregtigheid. Sy strale bring genesing. Ons moet ons gesigte oplig na hom. Here, dankie vir u son wat op my gesig skyn. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.